Okay, dag 11. Wat beplan ek vir dag 11? Dag 11 se inskrywing gaan nou oor die volgende ding. Ek en Zarolda, my vrou, het beplan om hierdie jaar een maraton tussen 10 en 21 kilos elke maand een keer klaar te maak. So April maand gaan interessant wees. Ons gaan moontlik 'n interessante maraton of so doen. Ons sal julle update op ons Instagram account, kan julle gaan kyk. Dan marathons oor die algemeen, hoekom ons dit doen. Ek probeer so fiks bly as moontlik. Let wel, probeer. Dit altyd werk nie. Dan vat ons dit nou maar so maand vir maand. Nou ja, hoekom marathons? Want dis iets wat jou in die buitelug bring, veral hoekom ek oor Parkrun ook Saterdag hou jy lekker aktief. Baie nice inisiatief en ek het nog altyd 'n sagte plek gehad vir langafstand hardloop, jy's op skool, so 'n bietjie op varsity en ek wil graag met dit voortgaan. So kom ons kyk. April maand gaan die maand wees vir langafstande en langafstand uitdagings en so ook vir elke maand wat daarop volg. Om fiks te bly bevorder 'n goeie gesondheid, so ons wil ook graag ons gesondheid nou op standaard kry. Soos Maart, kry jou baard op standaard.